Hier gaat ons avontuursoeker Wilpies Vraat. Jy is ongetem en ongeslyp met 'n avontuurlys op soek na geleenthede. Nou is die tyd. Avontuur roep jou naam. Breek jou gemaklike leefstyl en ontsnap uit jou alledaagse routine. Skryf jouself nou in vir Wildebees se nuwe buitelewe realiteitsreeks en kom leef en beleef elke man se natuur. Wildebees is avontuur en ons wil teruggee, bemagtig, jou oplei en vir jou die geleentheid gee om deel te wees van die avontuur van jou keuse. Waarvoor wag jy? Kom geniet die lewe saam met ons en word deel van die Wildebees trop.